As jy Saterdag gaan kyk hoe die Springbokke die Barbarians aanvat in Kaapstad, trek warm aan. Ons het nog 'n koue front wat gaan gly oor die moederstad. 'n Reënerige begin aan jou Saterdag en dan gaan dit later bewolk en ysig koud wees met steeds 'n kans van ligte reën die aand. So asseblief onthou maar net daai reënjas. Maar hoe lyk die weer oor die res van die land die komende naweek? Ons kyk gou. Kyk, die winter is nou behoorlik hier en almal kla oor die koue. Ons kan sien op ons sinoptiese analise daar is meer as een koue front wat tans die land beïnvloed en die volgende ene gaan Saterdag oor die Suidweskus beweeg. Hy gaan nog ligte reën bring vir die moederstad en die omliggende gebiede. Hy is swakker as die vorige ene en gaan eintlik maar net gly hier oor die Suidweskus en reën weer bring vir die kusgebiede. Meeste van die reën gaan Saterdag val hier oor die suidweste met ligte reënbuie oor die skiereiland Kaapstad en omliggende gebiede met 30% kans vir die omliggende areas en dan ook net 'n skraal kans van oggendmisreën daar in dele van Limpopo, maar ek dink dit gaan hoofsaaklik wolke en 'n koue toestande wees. Dan Sondag, soos daai front gly oor die kus, kan ons misreën sien hier al langs die suidkus, 'n 30% kans van ligte reënbuie hier oor Gqeberha, asook Oos-London en omliggende gebiede, maar dan beweeg daai front weg van die land af. Vir daai koue front gaan die wind optel hier in dele van die Karoo en hy gaan ook fris waai al langs die kus en sterk vanaf die kus. So asseblief wees maar net versigtig. Ligte winde Saterdag oor die binneland. Dit beteken dit gaan ysig koud word in die aande. Ons gaan nou kyk na die minimumtemperature, so bly aan kyk. Dan het ons winderige weer wat gaan optel Sondag hier in die weste en 'n matige aanlandige vloei saam met daai koue front al langs die ooskus. Maandag het ons dan hierdie noordewind wat fris tot sterk gaan waai teen tye. Dit is voor die volgende koue front en dit gaan dan bergwindtoestande veroorsaak vir die suidkus. 'n Noordwestewind gaan ook optel al langs die kus en 'n fris noordoostewind vir die kus van KwaZulu-Natal. Wyd verspreide ryp wees Saterdagoggend oor die binneland. Dit is eintlik gevaarlike ryp, so asseblief wees maar net voorberei. Dit is gevaarlik vir kleinvee asook kwesbare gewasse. So asseblief tref enige voorkomende maatreëls. Hierdie is die ryp wat Vrydagoggend plaasvind in Bloemfontein waar temperature onder vriespunt gedaal het en dit gaan weer eens ysig koud wees Saterdagoggend -4 in Bloemfontein, Bethlehem, asook in Kimberley. Temperature onder vriespunt in dele van die Noord-Kaap, die Kalahari, Noordwes, die Hoëveld en die noorde van KwaZulu-Natal. Asseblief bly warm. Dit is steeds koud die middag. Die son gaan skyn, maar dit gaan 'n tipiese koue wintersdag wees met maksimum temperature wat maar sukkel om 15 grade te bereik in dele van die Noord-Kaap, Vrystaat en net so rondom 15 vir Noordwes, Gauteng en die Hoëveld. Nog wyd verspreide ryp Sondagoggend as gevolg van die windstil oggende oor die binneland, die kookdaal onder vriespunt in die Noord-Kaap, Noordwes, Vrystaat, asook die suide van Gauteng net 3 die oggend in Johannesburg. Teen Sondag gaan dit nog 'n sonskyn, 'n wintersmiddag wees, maar dit bly koel met 'n byt in die lug. Maksimum temperature is so 'n paar grade warmer in vergelyking teen Saterdag, maar steeds koel tot koud in sekere gebiede met net 15 in De Aar, 17 hier in Prieska, 16 vir Bloemfontein, 18 vir Kaapstad en Woester. Ryp is steeds moontlik Maandagoggend hier in dele van die Oos-Kaap, die Vrystaat, Gauteng en Mpumalanga, maar daarom nie so wyd verspreid soos wat ons gesien het Saterdag en Sondag nie. Dan teen Maandagoggend, middag is temperature besig om meer te herstel hier in die Noord-Kaap, 23 in Appington, asook temperature so in die middel 20s vir die Laagveld, 18 in Kaapstad en dan is ook daai bergwinde wat seker maak dis nou heelwat warmer hier al langs die suidkus met temperature in die middel 20s. Wel, dis al van my af, sterkte bokke en geniet julle naweek, bly warm.